Goeiemôre almal op hierdie Maandagoggend. So vandag wil ek vir julle wys hoe lyk dit agter die skerm waar ek my African Flower diere maak. Soos wat julle reeds op my page en my WhatsApp groepe gesien het en my WhatsApp channel. Dit is wat ek hekel. Ek het altyd vir my maat vir my geleer hekel toe ek nog in skool was. Nou my maat, ek het altyd vir haar gesê ek wil 'n ding hekel as ek begin daarmee en ek hekel die laaste ry, dan moet dit klaar wees. Ek wil nie nog blokkietjies en goed aan mekaar werk nie, want sy en my suster is so lief daarvoor om blokkies goed te maak. En Januarie toe het die hele blokkies effek so draai gevat met my. Ek het die Waterfront in Kaapstad besoek. Daar is so 'n mark daar, so hulle noem dit die Watershed Market. Daar deur gestap, jy sien daar's die oulikste goed daarso. En toe is daar 'n stelletjie met gehekelde goed wat dadelik my aandag trek en ek is soontoe. Daar is 'n vroumens, toe sien ek soos die African Flower renoster daar. Dit het vir my dadelik, dit het my aandag getrek. Ek kon nie weg daar nie en ek het begin gesels met haar en dit en ek vra toe vir haar, maar wat vra sy daarvoor? En sy sê vir my, it is 5000 rand. Toe dink ek, okay, dit is seker maar baie harde werk om dit te doen, of dit is ons maar toeriste wat daar koop en dit. En ja, sy het klomp verskillende goed daar gehad. Gewone gehekelde teddies en dit ook. En toe het ek by die huis gekom, daai maandag, toe dink ek, wag, Pinterest toe. Nou soek ek vir African Flower. Ek moet nou kyk waar mense nou die patrone sien. Nou sien ek op Pinterest, sien ek 'n perd. Nou besluit ek, okay, wag. Ek gaan nou die perd gaan ek nou aanpak. Nou krap ek in my wolle, want ek het altyd wol. Krap ek in my wolle, nou sien ek, okay, wag, hier is lekker baie bont wol. Nou hekel ek blokkies. Al die kleure van die reënboog. En ek het toe 'n vol bal, met charity, is charity wol, dit noem, die naam is net blue. En ek hekel toe nou die laaste rytjie met dit om dit aan mekaar te sit. Maar nou het ek mos nou net 'n prentjie van die perd. Ek het nou nie die patroon nie, want ek soek op Pinterest, maar ek sien mos nou nie. Ek is nou haastig, ek wil nou dit aanpak. Nou sit ek die perd in mekaar. Nou eers sy bene en sy maag en die res van sy lyf. Die nek aan mekaar gesit, nou sit die kop. Jessie, ek sit daai kop aan mekaar. Daai kop is, dan wys die kop so af. Dan wys die kop so skeef.